sing ons een zang. Weet jij het niet, of heb jij niet gehoord, ons God en Vader, Schipper en Heer. Weet jij het niet, of heb jij niet gehoord, ons God en Vader. Juich oor sy kraag, ek sal vertel van sy liefde elke dag. Ja, ek sal sing van sy grootheid, ek sal juich oor sy kraag, ek sal vertel van sy liefde elke dag. O, ek sal sing, ja, ek sal sing van sy grootheid, ek sal juich oor sy kraag. Vandaag wil ik voor jou een woord brengen, wat ik voor mijzelf gebring het. Dat is voor mij baie belangrijk. Ik ga samen met mij blij naar 2 Korintiërs, die eerste hoofdstuk vanaf die eerste vers. Of je net leest tot bij die 5e vers. En hierdie kant alle bezoekers ook welkom. Tot bij die 5e vers. Het is niet een lang skrifgedeelte, nie, maar daar is veel om oor te sê, hoor. Geloof mij vrij. Daar is baie wat de mens daar oor kan gesels en wat mens daarover kan praten. Ik wil met jou gesels oor hoe authentiek en hoe gezaghebbend Paulus' aanslag is wanneer hij hier gesels met die wat hier die brief lees, met die Korintiër gemeente, voor wie dit bedoeld was. En dat Paulus' gezindheid hier voor mij zo duidelijk naar voren komt, met mij opnieuw weer aan je hart gegrijp en mij tot een, ik bid daarvoor, een nieuwe vlak van nederige erkentelijkheid teenoor dit wat ik genadiglik van God ontvang het, te kan mag gebruik en zelfs zijn naam, die naam van onze Heere Jezus Christus, verlosser en zaligmaker, Seun van die levende God, kan koppel aan dit wat ik aan mensen onder die hoof van die woord breng. Dit is voor mij baie belangrijk. En kom ons lees hier die gedeelte. Paulus, 2 Korintiërs, die eerste hoofdstuk, een apostel van Jezus Christus, door die wil van God. Godse wil. Net een aanmerking. Paulus verklaar hom nie self hier een apostel nie. Hy sê, my as apostelskap is die wil van God. En Timoteus, nou saam met hom, die broeder, aan die gemeente van God. So hy sê, hy is een apostel van Jezus Christus. Deur die wil van God. Is nog niks met hom te doen nie. Hy het geen CV van homself wat hy skryf nie. En die mense wat hy bedien, sien sy mense nie. Aan die gemeente van God. En ek moet onthou, en elke ene van ons, pastoor Steven, moet onthou, dat die mensen wie ik en jij bedien, niet als heersers nie,
Maar as bedienaars en as leiers in 'n gemeente, is nie jou gemeente nie. Jy maak nie met hulle wat jy wil nie. Jy manipuleer hulle nie. Jy beheer hulle nie. Maar dis God se mense. Dis God se mense. En jy sien, nou skryf hy verder, hy's 'n apostel van Jesus. Deur die wil van God. Vir die gemeente van God. Hy sê saam met al die heiliges wat in die hele Achaia is, genade vir julle en vrede van God. Die vrede wat julle ervaar is nie as gevolg van my bediening nie, skrywe Paulus. Hy sê die vrede wat julle ervaar is die vrede van God. Nou skryf hy, geseend is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus. Die Vader van ontferminge en die God van alle vertroosting. Wat ons troos in al ons verdrukking, sodat ons die wat in allerhande verdrukking is, kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos word. Want soos die lyde van Christus oorvloedig is in ons, so is ons troos ook oorvloedig deur Christus. Wil hierdie gedeelte net so by u los. En dan wil ek my boodskap titel en sê, wanneer alles sin maak. Baie maal luister ons na boodskappe wat sê, wanneer die lewe nie meer sin maak nie. Wanneer mense begin rondhardloop en allerhande uitkomste soek op plekke en maniere wat daar nie vir hulle uitkomst is, wat blywend van aard of hulle welsyn in belang het nie, maar wanneer hulle uitkomste soek, en sê die lewe maak nie meer vir my sin nie, wil ek vanoggend in teendeel, wil ek skrywe, daar neersit en sê, wanneer alles sin maak, nou maak dit sin. Jy kom op 'n punt wat jy kan uitroep, dalk soos wat David uitgeroep het, in Psalm 141, wat hy uitgeroep het, en hy sê, Here, ek hou my oog op u, want u, op u is my oog, Here, Here, by u skuil ek, en het gewaar om, en hy vra, giet my siel nie uit nie. Ja, mense, dit is miskien jou ervaring, dit is miskien jou gewaarwording, dat jou omstandigheid en jou plek waar jy jou in die lewe bevind, besig is om jou uit te mergel. Dit voel vir jou asof jou siel uitgestort word elke dag, elke manier, elke plek. Jy is in die oggende te bang om jou oë oop te maak. Dan sê jy nog, hier is nog 'n dag. Hier is nog 'n dag wat volg op gister se dag. David sien hierdie ding raak in sy gebed, wanneer hy bid, in Psalm 141, vers 8, en hy sê, Here, giet net nie my siel uit nie. Nou as ek die enigste een is, wat al ooit in my lewe op so 'n plek is, bless me, ek weet waarvan ek praat, maar ek glo hier is andere ook vir oggend, wat sê, Here, dit gewaar my, soos wat David hier skryf, ek is besig om my siel uitgegiet te sien. Dit voel vir my asof ek leeg loop. Ek het nie meer nie. Ek kan nie meer nie. Daar is net nie meer nie. Ek het geen inhoud meer nie. En hy sien wanneer Paulus hier skryf oor hoe alles wat hy het van God is. Ek sê nie alles wat hy ervaar nie, maar alles wat hy het, sy titel wat hy dra, hy sê ek is 'n apostel, maar nie omdat ek my apostel gemaakt het nie, hy sê ek is 'n apostel, deur die wil van God, en ek is nie apostel van my kerk nie, ek is 'n apostel van Here Jesus Christus. Ek het nie myself een gemaak nie, maar ek is 'n apostel van Jesus Christus
en ek is een deur die wil van God. En daaraan het ek geen deel gehad nie. Die feit dat ek die titel dra, was nie my keuse nie. Ek onthou die dag toe ek op my knie neergeval het, en ek het gehoor, daar op die pad, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Sê ek jy God ontmoet, en is dier daar die Godse wil, dat ek hier die titel dra. En Paulus erken het, hy het nooit ooit te groot vir sy skoene geword nie. Een pastoor vertel my eendag, ek moet dit vir u sê, ek dink, miskien het u dit al gehoor, maar dit is net om my elkeen so net een riskansie te gee nou. Een man, vermoed ek, iewers in die Kaap, ek noem die name nie, noem ook die plekke nie, staan in die diens, en die een staan op en hy sê, ek het een gesig. En hulle sê, wat sien jy? Wat sien jy? Hy sê, ek sien een olifant. En voor hulle kom vrou, hoe lyk die olifant? Sê hulle, wat sien jy van die olifant? Hy sê, ek sien een olifant met een paar tekkies aan. En dis nie sommer die tekkies nie, dis North Star tekkies. Sien ek hierdie olifant? En dan is man een ander wat dit nou uitleg. En toe staan iemand anders daar op en hy sê, ek het die uitleg van die gezicht. En wat vraag die pastoor, is die uitleg van die gezicht? Hy sê, die Heere wil vir ons sê, is iemand in die gemeente wat te groot is vir sy skoene. Dit kom van my moderator van 2 jaar terug af, van dokter Anton, het my die story vertel. Paulus het altyd in erkentlikheid gehou, dat dit nie deur sy krag en sy vermoë is nie. Glad nie. Hier gee hy aan God die erkenning. Ek wil vir u sê dat alles wat u en ek ontvang het, is nie asof ons uit ons eie kracht het ontvang het, nie, ons het dit van die Here ontvang. Die woord van die Here leer ons dit in hierdie selfde Korintiërsbrief. Hy sê, ons het dit van die Here ontvang. En daarom het ek en jy nie iets om op te roem nie. Maar as ons roem, sal ons roem in Jesus Christus en sy verlossingswerk wat hy doen. Dis wat ons sal doen. Wanneer ons so'n bietjie verder gaan, in Korintiërs, in 2 Korintiërs, luister die 3de hoofstuk, skryf hy, as hy sê, hy is nie deur homself bekwaam geraak nie. Maar wat ek eers wil doen, ek wil net vir u hier sê, dat het is nie verkeerd as jy op 'n punt kom waar jy voel, jy kan nie jou situasie hanteer nie. Jy kan nie jou situasie hanteer nie, jy kan nie jou omstandigheid hanteer nie, jy kan nie die muur waarin jy jou bevind of vastgeloop het in, kan jy nie hanteer nie, jy sien geen deur nie, jy sien geen uitweg nie. Want ons gaan hier oor medelye praat. Maar ek wil u eers net in 'n posisie plaas, waar ons besef dat daar kom tye, wat ons nie weet waar jy nie. Wat ook al die voorloper daarvan was, was dit die lewe wat met jou gebeur het, sonder dat jy enige beheer gehad het, of was dit as gevolg van besluite wat jy geneem het, maar hier staan jy en jy weet nie waar jy nie. En jy voel jouself onbekwaam. Maar kom hier die Paulus en hy skrywe, hy sê nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God.
wanneer jy in die cul-de-sac staan. Wanneer ek in die cul-de-sac is. Wanneer ek in die doodloopstraat staan. Waar ek weet, hier is geen vorentoe beweging nie. Hier gaan stagnantie plaasvind. Hier gaan een groef begin. En wie van u weet dat die verskil tussen een groef en een graf is net die diepte? Is net die diepte. Selfde ding. Hier is ek in een groef vastgevang. En ek is onbekwaam. Dis waar ons dikwels bevind. Dan raai Paulus ons aan. Kom ons ook net 4 vers 5 lees. 2 Korintiërs 4 vers 5. Ons hom net lees. Ek het hom iewers neergeskrywe. Sreg Paulus, Paulus wat vir ons vertel hoe die volgorde is. Wie is eindelijk die belangrijkste een in hierdie skrifgedeelte? Want ons verkondig nie onszelf nie. Maar Christus Jezus als Heere en onszelf, als julle diensknegte, hy lees Bybel hoor, hy sit nie in WhatsApp stuur nie. Want ons verkondig nie onszelf nie. Maar Christus Jezus als Heere en onszelf als julle diensknegte. Hoekom? Omdat ons oulike diensknegte is nie. Ons doen dit om Jezus wil. Ons doen dit om Jezus wil. Dit is wat Paulus hier vir ons wil sê. Hy is nie bekwaam in homself nie. Hy is 'n diensknegt. Hy is 'n diensknegt van die gemeente van God. Hy is 'n diensknegt en 'n slaaf van die roeping en die titel wat God op hom gelê het. Daarvan, maar nie uit sy eie krag nie, nie uit sy eie wil nie, nie op sy eie missie nie. Want hy bedien dit wat hy van God gekry het aan die mense van God. Maar wanneer hier die mense in 'n posisie en in 'n plek en op 'n plek kom, waar hulle teen 'n doodloop muur staan en hulle kan nêrens heen nie en hulle voel hulle siel word uitgegiet, want dis regte plekke daar die broer en suster waar die kinders van die Here in beland. Vra sommer net die naaste persoon langs jou. Want sê, jy hoor, iemand sal vir jou vertel. Ek was al daar. Ek was al daar, terwyl pastoor Lou nou praat, klink dit vir my, dat déjà vu. En ek sit hier in my bank en ek dink, die pastoor moet nou nie daar gaan nie, moet nie daar gaan nie, en so waar, daar gaat hy. Want jy sien, die Heilige Gees lê iets in my hart vir jou. Ek kan ongelukkig nie ander pad gaan nie, dis waar ek moet gaan vanmôre. Want dis mense waarvoor ek moet bid. Dis vir my baie ernstig. En dan sê hy vir ons, moet nie na my toe kom nie, sê Paulus. Hy sê nee, nee. Hy sê, maak soos ek maak. Ek gaan na Jezus toe. Ek gaan na Jezus toe. Want wanneer ek in 'n posisie is, soos wat hy hier oorskryf, ons word bo ons krag verdruk. Ons word uitermate, word ons aan verdrukking blootgestel. Hy sê, ons gaan na die Here toe wat dit betref. Maar luister baie mooi, sê hy vir die gemeente, hier die verdrukking van ons, is nie om ons voordeel nie. Kom ons eers hier staan by, na wie toe ons gaan. Kom ons kyk, wat sê Paulus, na wie toe gaan ons? Wat sê Paulus, na wie toe gaan ons? Hoe lyk, as hy sê, kom ons gaan na Jezus toe? Dan lees ons vers 4. Van die eerste hoofstuk, vers 4. Hy sê, geseend is die God en die Vader van ons Here Jezus Christus, die Vader van ontferminge, die Vader van ontferminge, God se oog is op jou, en jou oog is op hulp, en my hulp is van die Here. Slaan my oop, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here. Dawid sê, my oog is op u. Hy sê, u wie die Vader van ontferminge
en die God van alle vertroosting is, wat ons troos in al ons verdrukking. Wanneer jij tot die uiterste verdruk wordt, bij jouw werk, bij jouw huis, in jouw verhouding, in jouw zelfbeeld. Ik zeg dit net weer, want ik hoor toen niet aan amen. Nie. Jullie weten, maar ons floreer net op amens. In jouw zelfbeeld. Wanneer jy in daar die verdrukking kom, en jy troos nodig, sê hy, die Heere is die rechte een om naartoe te gaan. Die Heere is die rechte een om naartoe te gaan. Die, hy troos ons in al ons verdrukking. Wat sê hy vir ons verder? Dat hier die vertroosting is namelijk bij Jezus Christus. Is namelijk bij Jezus Christus. Wat is voor ons in die naam van Jezus Christus? Wat is voor ons daar als het namelijk in Jezus Christus is? Zijn naam is een sterk toering voor u en voor mij. Ek en jy dit gesing. Is een sterk toering voor u en voor mij om in te vlug. Die rechtvaardige vlug daarin. En hij vindt skuiling in die naam van die Heere. Dis waar hij veilig is. Hij sê, Jezus het die naam daarvoor om te kan troos. Jezus het die naam daarvoor om jou veilig te kan maken. Jezus het die naam, van nou af sal jylle in mijn naam bid. Alles wat jullie de Vader in mijn naam vraagt, in mijn naam sal jylle duivels uitdrijven. Die naam van die Heere is een sterk toring waarin u en ik als rechtvaardige kind van God kan vlug. En ons vind troos in die hand en in die hart van die Heere. Hij is die Seun van God. Hij is die Seun van God. En daarvoor is ik dankbaar. Dat ik naar hom toe kan gaan. Hij is niet onbekend bij mij, nie. Hij is niet onbekend bij jou, nie. Als jy in hier die doodloop van jouw leven staan, als jy in hier die geen richting van jouw leven staan, en jouw GPS werkt niet meer, nie. Kijk een beetje of Gods persoonlijke zorg niet voor jou kan beter werken. Hij is die Seun van God. En ons vind troos. Ons vind troos in hom. Hebreërs die 4de hoofdstuk. Die 14de vers. Luister wat sê die Heere vir ons. Behalve dat hij die Seun van God is. Behalve dat hij een naam het bo elke ander naam. Behalve dat daar troos in hom te vind is. In Hebreërs die 4de hoofdstuk en die 14de vers, staat voor ons een mooi deel geschreven. Wanneer die woord met ons begin praat, en hij sê dat Jezus is die een, wat die hemele deurgegaan het. Hy het ondervinding op plekke, waar u en ek nog hoop om te komen. Terwijl ons dan een groot hoge priester het, wat door die hemele deur gegaan het, daar is nergens waar hij nog niet was nie. Namelijk Jezus, hoor mooi, namelijk Jezus, die Seun van God, laat ons die belijdenis wassen. Hij is een hoge priester. Hij is die een wat voor ons intree. Hij is die een wat ons hou. Hij is die een wat ons dra. Hij is die een wat voor ons recht praat. Wanneer ik en jij niet meer kan recht praten, dan praat die Heere Jezus voor ons recht. Namelijk Jezus Christus.
die Seun van God. Hy het die hemele deurgegaan. Hoekom sal ek nie na hom toe gaan en my lot by hom bekla nie? Hoekom sal ek nie na hom toe gaan en by hom gaan vertroosting kry nie? Hoekom sal ek nie na hom toe gaan en by hom gaan troos kry? Vir hom gaan vra, Here, U is die Seun van God, die God van vertroosting. Sy Seun weet ook sekerlik hoe om te troos. En dis wat ek vir u wil sê, aangaande, wie is die een na wie toe ons gaan? As ons sê, ons wil getroos word. My lewe is in een herwaar. Ek weet nie herwaarts of ek weet nie derwaarts nie. Here, my oog is op u. O, maar dit voel vir my net, my siel word uitgegiet. Ek is so moeg. Klik dit vir jou bekend. Ek is so moeg. Ek kry een WhatsApp. Eindelijk, my vrou kry een WhatsApp. Die vroukie skryf daar. Sy sê, ek is so moeg. Ek druk sommer 'n pistool teen my kop. En as dit die eerste boodskap is van daardie aard wat ons kry van mense, dan sê ek dis seker die tiende een. Nie van dieselfde persoon nie. Maar mense is moeg. En dan breek het die mense hart om te dink, ek het ervaring en ek het ondervinding. Want jy sien, hier is iets wat die Here vir ons sê. Hierdie ding wat ek nou ervaar, wat ek op hierdie moeg plek in my lewe is, en ek my wend tot die Vader van vertroosting, is nie verniet nie. Die goed het nie sin gemaak nie. Maar kom ons bring dit by mekaar, en ons sien hoekom dit sin maak. Hoekom dit sin maak. As ek vir u sê dat Korintiërs 3 vers 5 vir ons sê dat hy maak ons bekwaam, dan gaan dit nie hier om titels nie. Maar sy hele skrywe hier gaan daar oor troos. Dit gaan oor bediening. En wanneer hierdie ding begin sin maak wat ek nou beleef, is wanneer die Heilige Gees met my begin deel en die woord van God met my begin praat deur die woordjie in 2 Korintiërs die eerste hoofstuk, die vierde vers. En hierdie woordjie met my praat sodat, die vierde vers, wat ons troos, onthou nou, dit is nou Christus wat ons troos, in al ons verdrukking, sodat, nou vertel jy my nou, wat se sodat is dit, hoekom? Lees dit as, achter op die bord. Kom ons neem offerhande op en gaan huis toe. Want daar staan dit. Sodat ek die wil van God wat hy vir my bedoel het, kan verwesenlik vir wat hy my bedoel voor, vir hierdie saak waarin ek nou verkeer, sodat ek na 'n ander broer en 'n ander suster toe kan stap, wat in dieselfde verdrukking is. Want jy sien die Here sê vir jou, gaan jy na hom toe, hy is die Vader van alle vertroosting. Maar die
wat jy nou hier lê en die vertroosting wat jy nou nodig het, gaan vir jou best wel wees, maar dis nie om vir jouself te hou nie, dis so dat hy jou bekwaam kan maak om iemand anders te bedien. En hier sit ons in die gemeente. En elke ene van ons wat hier sit, weet dit miskien nog nie. Ons dink, wanneer die Here vir ons een bediening gee, moet jy pastoor word. Bless the church. Maar hoor baie mooi, die Here bedoel vir jou, dat daar die, kan ek die Engelse, daar die craziness, wat in jou leven nou gebeur, dat dit wanneer jy jou tot die Here wend, en hy jou daar uithaal, en hy jou daar deerdra, en selfs in daar die omstandigheid, weet jy goed, dit is bedoel omdat die woord dit vir ons sê, sodat jy ander kan bedien. Wat sê die Here vir ons? Hy sê, hou op klaar en kyk na om ander te bedien. Ek is die God van vertroosting. Ek is die God van alle leidsaamheid. Hy sê, ek wil jou troos. Ek sal jou troos. Sê, hou nou op klaar daaroor. Hou nou op om jou bediening te blokkeer daaroor. Hou op om jouself in die voete skiet daardeur. Hy sê, kom na my toe man, ek troos jou, en dan weet jy mos goed, ek het jou uitgehaal daar, jy weet wat om vir iemand te sê. Iemand kom sê, een dag vir my, ek het vreselik verlang na my, so kom ek so baie met hom praat. Hy was so Steven, hy verstaan niks van my probleem nie, ek sê, hoekom? Hy sê, hy het nie as een vrou nie, wat staan nog kinders? Ek het om het gesê, toe krijg een vrou. Nou, ons ken die gevolg daarvan. Hy sê so dat ons die wat in allerhande verdrukking is, kan troos. Op wat een manier? Deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos is. Selfe manier, hoe het jy die troos gekry? Jy het jou Here in die oog gekyk. Jy het gesê, Here, my oog is op u. Ek weet, u kan my help. Ek weet, u sal my help. Ek weet, u gaan my uithaal. En daarom sê hy, moet dit nou nie by jouself laat stop nie. Dit is belangrik. Hy sê, hier die ding wat met jou gebeur, is so dat my lichaam op ander plekke ook gezond kan word. Sodat my lichaam op ander plekke ook suksesvol kan functioneer. So die Here vir ons sê, jy het een bediening, ek het een bediening, jy sit met jou bediening en jy vou hom toe in jou skoot en jy beskerm hom en jy getuig in die kerk van die jare toe die Here jou gebruik het in die ou dae. Jy het nog steeds dieselfde bediening, het jy by God bedank? Baie maal, dan kom ons by iemand en sê vir hulle, broer, jy moet die Here bid, bid die Here, ons wil jou hier en daar en ons wil jou graag so en so gebruik. Dan sê hy is reg, pastoor, ek sal het doen. Hy gaan bid hy so vir 3 weke lang. Dan vraag hy vir my, jy antwoord sê, nee, die Here het nog nie met my gepraat nie. Vraag jy nog 3 weke later, jy met die Here gepraat, en sê, dit kom deur. Vraag jy om weer bykie later, jy met die Here gepraat, ja, sê, is dit reg, gaan jy vir ons help, het jy gebid met die Here, sê, ja, die Here sê, is reg. En dan, gaan hy aan 1 jaar of 2, of 1 maand of 2 of 3, en dan kom hy sommer by jou, dan bedank hy. En sê ek vir my nou, nee, ek kom bedank. Ek sê nou, weet jou aangestel. Gaan bedank by die Here. Jy het die Here gebid om daar te kom, bid om en sê vir my, jy is klaar met dit.
Jy sien, broer en sister, jy en my verdrukking wat ons ervaar. En die troos wat ons nodig het. Sê die Here vir jou, jy moet iemand anders daarmee bedien wat in dieselfde situasie is. Daar staan dit, sodat ons die wat in allerhande verdrukking is, kan troos, deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos word. Paulus sê dit, hou nie op nie. Ze word deur die Here getroos. Kom, ek maak klaar. Het gaan vir Paulus dat die Here verkondig word in alle opsigte. En hier sit ek het by mekaar, hier kom die sin. Al die goed wat nou nie vir jou sens maak nie. Jy is geskommel, jy voel soos wasgoed in 'n tuimeldroër, lewe is rof en grof met jou, en nes jy dit maak tot op jou knie, as jy weer af. As jy weer uit, as jy weer, nou luister mooi. Luister mooi. Godse medelye, hier het ek dit mooi neergeskryf, Godse medelye bring herstel en seën. Wanneer jy jou troos en medelye van God kry, bring dit herstel en troos. Jakobus 5 vers 11. Kom ons wag tot dit. Jakobus 5 vers 11. Kyk, ons reken hulle gelukzalig wat verdra. Die ou het uithou vermoe, hulle wat verdra. Julle het gehoor van die lydsaamheid van Job. En julle het die einddoel van die Here met Job gesien. Dat die Here vol medelye en ontferming is. En hy praat van Job. Maar Here, Job het swaar gekry, Job het swaar gekry, maar Job het ook lekker gekry. Godse medelye en Godse ontferminge bring herstel en seën. Nou gaan ons 'n paar gedeeltes lees. Job 42 vers 10 tot 17. Ek wil so graag hê jy moet dit saam mee lees. Al vat jy dit huis toe, laat hierdie dinge vir jou sin maak en dat jy jouself in perspektief sien dat God jou troos en dat hy medelye met jou het om jou te seën en om jou te herstel, maar ook so dat ons ander daarmee kan bedien. Job. En die Here vanaf die 10de vers. Ons lees een paar verse saam. En die Here het die lot van Job verander, toe hy vir sy vriende gebid het. En die Here het Job se besittings vermeerder, tot dubbel soveel as voorheen. Hoor julle nou begin Job lekker kry. Hy het nou eers baie swaar gekry, het vreselike tragiese dinge met Job gebeur. Maar hier begin die Here en die Here het hom gehoor en hy het hom oor Job ontferm en hy het medelye met Job getoon. En ook het al sy broers, mense het vir hom begin geskenke bring, mense het sy sosiale teenwoordigheid gesoek en ook het al sy broers en al sy susters en al sy bekendes van vroeër het na hom gekom en met hom saam brood geëet. Hulle sosiaal, sy sosiale lewe het herstel. Sy aansien by die mense het herstel, né? Hulle het in sy huis gekom eet. Hy was aanvaarbaar gewees. En hulle het hom met hom medelye gehad en hom vertroos oor al die onheil wat die Here oor hom gebring het. En hulle het hom elkeen 'n geldstuk gegee en elkeen 'n goue ring. Job het vriende gehad weer. Job was sosiaal aanvaarbaar gewees. Job se verhoudinge was reg gewees. Job se verhoudinge met sy familie het reg gekom. En hoor hier, en die Here het die einde van Job meer geseën as sy begin. En hy het 14.000 stukke klein vee en 6.000 kamele en 1.000 paar beeste en 1.000 eselinne gehad. Daarby het hy 7 seuns en 3 dogters gehad, mooi meisiekinders. En hy het die eerste genoem, ons gaan nie met hulle name veel ploeg nie, en hy het die eerste genoem Jemima, die tweede was Kesia, en die derde was
Karina Poeg. Dat is een goede naam voor je kleindochter. En in die hele land is geen vrouwen gevind so mooi soos hierdie meisiekinders nie. En hulle vader het hulle erfdeel gegee onder al hulle broers. Hoor vers 16. En Job het daarna 140 jaar lang gelewe. Wacht een bietjie. Pastoor, wat jy nou? Wat praat jy nou? Hierdie dinge wat om, hy dan daar op die ashoop gesit en krap. Met skerwe. Maar hy het nog 140 jaar lang geleef. Die Heer het hom gezond gemaakt. Toe hy by God medelee kry. Toe hy by God troos vind. Toe hy by God ontferming vind. Toe maak die Heer hom gezond. En hy het sy kinders en sy kindskinders gezien. Vier geslachten lang. Al die klein joppies het daar rondgeloop. En Job het gesterwe. Oud en afgeleef. Die medelee, die troos van die Heere, bring herstel, dit bring seën, en dit maak gezond. Sodat jy ook ander kan bedien. Maak dit nie vir jou sin, dat as jy uit hierdie donker plek uit beweeg vandag, dat die Heere vir jou herstel, seën en genezing gaan gee. As jy vandag hieruit beweeg en jy begin ander bedien, sodat ons die ander kan bedien. Kom ons sluit ons oë vir 'n oomblik, ons buig ons hoofde. Heere, jy het reeds enkele weke gelede, het jy mense hier bestel, toe jy my die boodskap gegee. Wat sê ek het vanoggend, moet ek nog net my foto op hierdie bord sien, om te bevestig dat u met my praat. Weet Heere, u het my hier bestel vandag. En Vader, nou kan ek nie anders as om te hoor wat die Heilige Gees sê nie. En dit is dat u wil ek moet vir iemand bid vir oggend. Daarom wil ek vra dat soos by die ingang van hierdie boodskap, ek gebid het en gevra dat jy in die harte werk en dat ons in gehoorsaamheid daarop sal reageer. Is daar geen druk op niemand nie, Heere, omdat jy Heilige Gees ons toespreek en hulle toespreek. Geliefdes, nou wil ek jy in die banke vra. As daar iemand is wat sê, pastoor Lou, bid vir my vir oggend, wil ek jou vraag, kom stap net reg uit hier na voor en toe na my toe. Ons gaan nie deur die openster dingetjie gaan van steek op jou hand en sê, maar kom net voor en toe, kom bid, ons is jou vriende, ons is hier om saam met jou te, dankie dames, dankie, dankie, kom staan hier, ons gaan saam met jou bid, en mag die Heere vir u vanoggend troos, mag hy medelee met u toon, mag hy seën, mag hy herstel, mag hy gezond maak vanoggend. En ons glo die Heere daarvoor. Baie dankie. Ons het tyd hier onder om vir u te wacht, die wat op die galerij is. U kan net afkom hier naartoe en ons gaan saam met u bid. Loof die naam van die Heere. Terwyl die musikante vir ons bedien, dan gaan ons saam met u bid. Ek wil vir u vra, die van u wat hier sit vanoggend, dat u in medelee en in troos met hierdie mense wat hier voor staan, die hand na hulle sal uitstrek en saam bid. En saam bid, en vra Heere, raak hierdie mense aan, kom staan op die voor en toe in die gangetjie, is daar nog mense, sprei so'n bietjie uit die kant toe, baie dankie, en as daar enige iemand anders is wat wil, kom saam bid, asseblief, hier is mense wat wacht vir gewet, dankie broer Werner, jy kan kom, hier is mense, as daar nog iemand is, hier is nog mense wat voor en toe kom, baie dankie, baie dankie. As ek klaar gebid het, wil ek vra dat u nie gaan sit nie. Ek wil u net graag vanoggend seën. Amen. U kan bid vir die persone. Wat... Lovely are your dwelling places.
My soul long for the cause of the Lord. My heart and my flesh sing for joy to the living God. You are my King.
Here.